Vriende, hartelijke goeienaand aan elkeen van julle. Ek is een redelijke stiptelike ou as ek alleen is. My vrou wil altyd weet, maar hoekom is ons laat? En dan sê ek, as ek alleen is, is ek nooit laat nie. So die uur het aangebreek, dit is 7:00, so ek sê vir julle allemaal baie hartelijk welkom. Het is een baie besonderse geleentheid om op een vrijdag aand so te kan by mekaar wees. Ek dink dis die meeste mense wat in 'n lang tyd in Klaver was, maar dis nie omdat julle nie meer kerk toe gekom het nie, dis omdat julle nie meer mag kerk toe gekom het nie. So dis regtig lekker dat ons vanaand so kan by mekaar wees. Ons gaan sommer die aand begin met 'n lied, 'n loflied, wat sê dit is die dag wat die Here gemaak het. So kom ons begin, dan loof ons die Here, ons kan maar sommer opstaan en dan sing ons hierdie pragtige lied. Kom, laat ons jy, laat ons bly nie saak. Ewige, almagtige God en Vader van ons Heer Jesus Christus, Here, wanneer ons vanaand so by mekaar is, dan wil ons regtig met ons hele hart hierdie lied sing. Dit is die dag wat die Here gemaak het. Ja, dit is die aand wat die Here gemaak het. En ons wil u loof en prys, Here, vir die wonderlike voorreg om as u kinders so saam te wees. Ons wil u loof, Here, om hierdie dag, hierdie oomblik en tyd saam met John en Jolanda te deel. Saam met Klaver gemeente te deel. Want ons ontvang dit vanavond, Here, as een stuk genade en een stuk trou uit u hand. Daarom, Here, wil ons u verheerlik. Daarom wil ons vir u dankie sê. Ja, ook dat ons te midde van een steeds voortslepende pandemie as gelowiges kan by mekaar kom. Om vir John hulle te sê, dit is vir ons lekker dat julle hier is. Dit is vir ons goed om te weet dat die Here julle hier geplaas het. En daarom is my gebed, Here, dat u deur vanaand, deur alles wat ons gaan doen, dat u verheerlik sal word. Maar ek bid ook, Here, u seën vir John en Jolanda en vir Klaver. Ja, Here, u wat met hierdie gemeente nou 'n lang pad geloop het, u wat beskik het dat Frank hier is, dat die kerkraad hulle laat lei, dankie, Here, dat ons weet. Al vier ons vanaand as 'n hoogtepunt, is dit nie die einde van die pad wat u stap met hierdie gemeente. En daarom bid ek ook u seën vir hulle. Amen. Geliefdes, ek groet julle, genade vir julle en vrede van God ons Vader en van Christus Jesus ons Here deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Ek het net nou vir almal welkom gesê, nou sien ek so intussen het hier en daar 'n masker afgekom. Ek het aanvanklik gedink my rinskollegas gaan my heeltemal in die steek laat vanaand, want hulle kyk mos eintlik saans 7de laan en hierdie tyd van die aand het hulle seker al 'n wyntjie gegooi vir hulle senuwees, maar ek het vir Andrea gesien van Reinsdorp af en nou sien ek vir Leon en vir Adrian. So broers en sister, baie dankie dat julle hier is. Ek wil dit miskien sommer nou ook al sê. Ek ploeg vanaand so bietjie met Adrian se colors. Ek het so lank laas iemand se bevestiging bygewoon. Ek dink dit was omtrent Jan Voorhuizen en dis 12, 13 jaar gelede dat toe ek nou die aand daar op Graafwater is en Adrian doen die, kan ek maar sê, die bietjie nieter formulier, toe het ek onmiddellik geweet, dis wat ek vanaand doen. So dis nie my kreativiteit nie, dis glad nie my poging vir 'n liturgie nie, maar ek hoop regtig dat dit vir julle ook as Klaver gemeente iets besonder sal wees. Vriende, ek het
Ek het nogal gewonder wat ek vanavond moet sê by hierdie geleentheid. Want die Bybel is nogal redelik vol van boodskappe, van roepingsverhale aan jong mense. Nou, toe ek John sy aansoek die eerste keer gesien het en hy toe nou uiteindelik die beroep word, toe kyk ek so na sy ouderdom, toe dink ek by myself, jette, ek moet seker sê oom John. En toe besef ek my eie ouderdom, toe besluit ek, hy is nie John. Hy is nie niet nie. So toe wonder ek nou, jy weet, moet ek nou by Abraham se roepingsverhaal die story optel? Hy was daar immers hier in die 90. En toe kom ek af op een ou bekende stuk. Ongeacht nou die ouderdom van die jong Jeremia, vind hier in Jeremia een ongelooflike roeping plaas. Wat ek vanavond, John, graag vir jou en Jolanda wil gee. Maar Klawer gemeente, wat ek vanavond graag ook vir julle wil gee. Ek sê net over Pieter, my kar, ek het die laaste tyd ongelooflik baie gery. Ek weet nog nie hoe ek die ontvanger gaan oortuig, dat ek werkelijk soveel kilometers in die tyd van inperking gery het. Maar my kar was op een stadium so, as ek by hom kom, dan vraag hy vir my Stellenbosch of Klawer. Want julle weet nou hoe lang die geskiedenis was van die een proces en toe een tweede proces en ek kan het maar vir julle sê, ek het baie lief geraak vir Klawer. Hulle destijds toe Communitas by Vredendal kom, toe sê hulle, ons is een typische voorstedelike gemeente. En ek het besluit, dan moet Klawer die stad wees, as ons dan nou die voorstedelike gemeente is. Ek het baie lief geword vir julle. En ek kan het maar vir julle sê, dit is vir my vanavond een besonderse voorreg. Nie om van julle ontsla te raak, maar om vir julle te sê, hier is die persoon wat die Here op die 12de maart 2021 in Klawer wil hê. En ek sê dit op grond van wat ons lees hier in Jeremia 1, want Jeremia 1 begin letterlik met die woorde van Jeremia, hy was die seun van Gilkaja en 'n priester uit Anatot in Benjamin. Die woord van die Here het tot hom gekom tydens die regering van koning Josia van Juda, seun van Amon. Dit was die 13de regeringsjaar van Josia. Nou, hoekom lees ek dit? Toe ek dit lees, toe besef ek, hier het ons te doen met 'n stukkie geskiedenis, 'n oomblik in tyd. En vanaand is ook 'n oomblik in tyd. Vriende, as jy dalk gedink het, jy is toevallig hier, dan wil ek vir jou geruststel, jy is nie toevallig hier nie. Ek het nou die nare ontdekking gemaak, dat hier nie thee en eetgoed na die tyd is. Ek hoop jy het ook gekom vir die thee en eetgoed, want dan sal jy seker nou maar met Wimpie toe gaan na die tyd. En ek kry nie eens kommissie vir die advertensie. Maar jy is nie toevallig hier nie. Net soos wat John en Jolanda nie maar toevallig hier is nie. Ek is oortuig daarvan, dat die Here met my en met jou 'n pad loop. Ek is absoluut oortuig daarvan. En toe ek sommer hierdie, kan ons maar sê, hierdie geskiedkundige plasing van Jeremia se verhaal lees, toe besef ek net, Jeremia was op die regte oomblik in tyd daar, omdat God hom daar wou gehad het. En ek wil dit vir julle as Klawer gemeente sê, John is nie toevallig hier. Onthou dit. En John, jy is ook nie toevallig hier. Onthou dit. Want daar gaan daar kom. Ek kan maar eerlik vir julle sê, so, ek is die ou jaar uit met COVID.
Ek het, like my, ek het besluit 2020 moet die jaar wees wat ek alles doen, behalwe my sportmotor ek verkoop. En ek het die 29ste December het ek COVID opgedoen. En ek lê, ek kan nie meer die datums lekker onthou nie, die, ek dink die Sondag was hier by die 3de. Toe is my koers so dat die mens basis eiers op my kan gaar maak, so hier is ietsie in die 40. En ek lê daar op my kooi goed, en het lyk soos 'n misdaad toneel, want ek bedoel, my silhouet bly lê daar op die laken, en ek sê vir die Here, Here, as jy my wil kom haal, ek gee nie om of het in 2020 of in die begin van 2021 is nie, maar hierdie kan nie so aanhou nie. Wat het ek gedoen? Daar is daar, wat ek en jy soms wonder, wat het ek gedoen om dit te verdien? En vriendje, John gaan dit dan nooit vir julle sê nie, so laat ek nou maar, as een besoeker dit vanavond vir julle sê, ons dominees raak ook soms moedeloos. Nee? Ek sal dit nooit vergeet, ek het, op een dag preek ek letterlik my hart uit. En toe ek buiten kom, toe kom iemand na my toe aangestap. En ek weet nie hoekom ek gedink het, miskien, net miskien het die boodskap omgeraak nie, Toe sê hy vir my, ek moet nie kyk daar by die verjaarsdaagse spelfout. Dit is die som totaal van sy belewenis van my hart op die tafel. Toe my nie raak moedeloos. Sorry, ek bedoel het die lelikie, maar jylle maak ons moedeloos. Nee? En dit is alright. Ek gaan dit met baie meer respect sê. Net soos jylle, raak ons soms moedeloos met die Here. In 2018, toe hou ons 'n biddag vereen, en ons gaan groot. Die skole kom, die mense kom, die kouklorie kom, ons het klank, ons het so vinnig getel, ons was siek omtrent so 8000 mense op die sportgronde, dat was van julle daar. En toe die mense so beginne wegstap, is die weer nogal hier na die ooste toe mooi, en ek is altyd 'n optimist, ek was lang genoeg in Pofadder. En ek sê vir die Here, hierdie is 'n goeie tyd. Hierdie mense het nou so hulle harte uitgebid. Hierdie is 'n goeie tyd. Laat dit met reën. En dan val hy middag nie 'n druppel nie. Dis hierdie Here se tyd. Ons raak soms moedeloos. Maar daarom, as jy wonder, John, blaai na Jeremia 1 toe. Gemeente, blaai na Jeremia 1 toe. Hierdie oomblik in tyd is vas. God se wil geskied vanavond in hierdie gemeente. Nou kom ons lees verder. Die woord van die Here tot my, dis nou Jeremia gekom. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. En voordat jy gebore is, het ek jou aan my toegewy en jou as profeet vir die nasies aangestel. Ach, Here my God, het ek geantwoord, ek kan nie goed praat nie, ek is nog te jonk. Toe sê die Here vir my, moet nie sê ek is te jonk nie. Jy moet gaan na wie toe ek jou ook al stuur, en alles wat ek jou beveel om te sê, moet jy sê. Moet nie vir hulle bang wees nie, want ek is by jou. Ek sal jou red, dit is wat die Here gesê het. Hy het sy hand uitgesteek, my mond aangeraak en vir my gesê, ek het nou my woorde in jou mond gelê. Kyk, ek stel jou vandag aan oor nasies en oor koninkryke om af te breek en uit te roei, om te vernietig en plat te slaan, te bou en te vestig. Die woord van die Here het aan my gekom, wat sien jy Jeremia? En ek het geantwoord, ek sien 'n amandeltak. Die Here het geantwoord, jy het reg gesien. Ek staan gereed om te doen wat ek gesê het. Ek lees net tot daar. Vind jy die tweede tekstgedeelte, tekstvers waarby ek wil stilstaan, is net hierdie wonderlike belofte. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Ek moet nie sê jy is te jonk nie. Nee. John is deur die Here geroep.
om predikant te word. Hy gaan waarschijnlijk, of dalk het jy al, nog jou roepingsstorie deel met die gemeente. Vrienden, die Here het 'n wonderlike sin vir humor, en ek sê dit op grond van my eie lewe. Ek was in Drosdui, nou in daai jare was Drosdui nog die goeie ou jare, dit was 'n seenskool. Daar was twee meisies in die skool toe ek in standaard 6 daar kom, en hulle was min of meer kroonwild. As standaard 6 het jy nie na hulle gekykie, want die matriek het regtig bittermooi na daai twee meisies gekyk. Ek dink nie die koningin, wel in elk geval nie na die weekie, maar ek dink nie die koningin in Engeland word so mooi opgepas, soos wat hulle daai twee meisies opgepas het. Nodeloos, in my standaard 7 jaar was daar toe nie meer meisies nie. Dit was 'n seenskool. En weet julle hoeveel mense vra vir my, hoe raak 'n mens uit 'n seens tegniese skool met 'n elektriese diploma 'n dominee? En my antwoord is, as jy soggens in die spieël kyk, dan weet jy die Here het 'n sin vir humor. Hy het besluit dat ek die eerste dominee in 110 jaar van Drosdui se geskiedenis sal wees. Hoekom is dit belangrik? Want die dag toe ek afstudeer, toe is ons nie baie oortollige proponente nie, net 150. En die docente sê ook vir ons, julle moet nie bekommerd wees nie, daar is so baie van die oud dominees wat gaan aftree, hulle gaan nog vuislaan oor julle. Nou, ek is nou 26 jaar in die bediening, ek wacht nou nog vir die oud dominees om af te tree, sodat hulle vuislaan oor my. Maar nooit het ek getwyfel dat die Here my geroep het nie. Daai aand in Noordse koshuis, toe ek net absoluut oortuig was, en ons het nog stilte tyd in die koshuis gehad, dat ek net absoluut oortuig was, die Here roep my, het my deurgedra, ja ook toe ek by Intercape busse gery het, om die pot aan die kook te hou. John, die Here maak die foute nie. Gemeente, die Here maak die foute nie. En as jy dalk gedink het, dat John nou maar 'n predikant geword het, omdat hy te dom was om 'n ingenieur te word, en te stout was om 'n onderwyser te word, en te sieklik om 'n dokter te word, dit is nie so nie. Die Here het hom geroep. Pragtig, voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou aan my gewy en jou as profeet vir die nasies aangestel. Nou die bietjie wat ek met John te doen gekry het, weet ek julle gaan van hom hou. Maar as jy nie van hom hou nie, is dit alright. Hy bly aangestel as God se profeet. En ons gaan net nou in die formulier ietsie daarvan hoor. Ek hoop regtig nie dat John net die hele tyd vir julle vertel hoe mooi julle is nie, en hoe soet julle is, en hoe oulik julle is, nee? Wat as ons aangestel is, om dit wat God op ons hart lê, met die gemeente te deel, dan moet ons gehoorsaam wees. En gemeente, dis juist dan, wanneer een mens partymal vir jouself moet sê, onthou, hy is deur God gekies, om God se woord met ons te deel. Die derde tekstie waar ek 'n oomblik by wil stilstaan, is hier in vers 11. Wat sien jy? Ek sien 'n amandeltak. En die Here het geantwoord, jy het reg gesê, ek staan gereed om te doen wat ek gesê het. Vriende, ek dink jy ek het in my lewe al 'n amandelboom gesien nie. Ek weet dan wat is 'n amandel, dis daai harde goed, wat jy jou tanden op stik en byt, as iemand gedink het, hulle is fancy om 'n plein groen slaai, 'n bietjie oulik te maak, nee? So, en ek weet op 'n stadium, was het Tim Noakes, wat die mense vreeslik amandels laat eet het, want dit so hulle nou so maar gemaak het. Dis omtrent wat ek weet van 'n amandelboom. Maar die simboliek van hierdie amandeltak kan ons seker maar vertaal en sê, hier so Augustus, September maand, dan begin sien ons in die wingerd, hier gebeur iets.
Ek bedoel daar by ons, ek dink maar hier by julle ook, dis mos eerste die tafel drywe wat wys hier's iets. Iets is aan die gebeur. Ek wil glo dat 12 Maart 2021 is nie sommer net 'n dag in die geskiedenis. Trouwens vriende, ek sê dit op grond van my belewenis die afgelope jaar en 'n half, ek is nie eens meer, ek het ophou neerskryf die datums, waarin ek net bewus geword het dat die Here besig is om iets te doen in Klawer gemeente. En jy kan vanaand hier sit en jy kan sê ek het dit nog nie gesien nie, dis fyn. Ek onthou jare gelede het Gerry Coetzee in Amerika gaan boks en baie ouens het toe die klok slaan gedink, wag, hulle moet net gou 'n drinkding kry en toe hulle terugkom, toe sê hy uitgeslaan binne 12 sekondes. So dalk het jy nog niks gesien nie, maar die Here is besig om iets hier te doen. En John, ek hoop jou boks is klaar uitgepak, want dis nie vir terugpakkie, maar julle is deel daarvan. Ek is daarvan oortuig. Interessant dat die Here vir Jeremia sê, luister Jeremia, jy gaan nie 'n klomp goed doen nie. Want dis mos nou die lekkerte van 'n nuwe dominee. Ek het dit al 3 keer beleef. Dis hoekom dit vir my so lekker is dat hier 'n trein deur Klawer loop en deur Vredendal, dat daar dan iets is wat beweeg sonder dat die dominee dit stoot. Maar die waarheid is, hier staan dit, dis nie Jeremia wat dit gaan doen nie, dis God wat dit gaan doen. Vriende, jy moet vanavond miskien sommer klaar besluit, is ek beskikbaar dat God my kan meeneem? Is ek beskikbaar dat God deur John my kan meeneem? Ek het nogal 'n paar goed bygeleer van COVID. My collega's weet dat ek maar 'n redelike uitgesproke oukie is. Dis maar ons probleem as extroverte. Ons praat gewoonlik voor ons dink. Ek het sommer met COVID baie vinnig gesê, COVID het niks in die kerk kom doen nie. COVID het net kom versnel wat reeds in die kerk aan die gebeur is. En as een mens, en ek het dit nou die dag in 'n boodskap ook gesê, as een mens nou nog my vrede weer versteur, as ek daar voor die vleisrak, my gunsteling plek, in Spar staan, en probeer besluit waarvoor ek lus is, want ek is gewoonlik honger as ek daar is, en aan my toe kom en vir my vra, wanneer maak die kerk oop? En dan wanneer die kerk oopmaak, dan is daar die persoon se plek leeg. Want as jy 16 jaar in 'n gemeente is, weet jy min of meer waar elkeen sit. Dan gaan ek my volgende keer seker in die groenterak staan. Vriende, God is besig om dinge te laat gebeur. En of ek en jy is deel daarvan, of ek en jy is nie deel daarvan nie, maar dit gaan in elk geval gebeur. Ek weet nie hoekom hulle die kerk toehou nie. Ons het net nou daar agter geskerts om te dink as ons vanaand 2 van hierdie casino masjiene hier ingesit het, was die plek vol. En die kollekte probleem sommer ook uitgesorteer, want ek meen daai goed betaal so min uit, hoor ek. Ons kon vanaand 'n vol casino gehad het. Maar ons kan nie eers 'n koppie tee met mekaar deel nie. Ek weet nie hoekom nie. Maar die besluit wat ek geneem het, en ek is oortuig dat die Here dit op my hart gelê het, is ek gaan nie dat COVID of 'n toekerk maak, dat God se stem stil raak. Nou is die tyd wat ons mekaar moet moet en praat. Nou is die tyd dat jy uitgaan en mense gaan moet en praat. Ons gaan ons nie laat stil maak nie. Die Here gee vir die kerk hierdie wonderlike geleentheid. En jy moet vir jouself die vraag afvra, as jy deel van die geleentheid. Ek het dit oorweeg om 'n videoetjie saam te bring. Ons drosdui groepe saam nog altyd op 'n WhatsApp groep.
Nou die helfte van die video's delete ek, want ek skaam my mors dood as hulle ooit my telefoon moet afvat en hulle kom op die goed aan wat mans wat in 'n seenskool was met mekaar deel. Ek is so spyt, WhatsApp het nie 'n funksie waar ek het sommer van almal se fone kan afvee nie, maar ek wou 'n videoetjie saamgebring het van 'n ma wat afgeneem word. Ek neem aan is Brazilië, dit klink so Spaans wat sy praat, maar 'n ma wat afgeneem word waar haar kind sokker speel. En dan is sy aan die kant, sy het later 'n voetpad uitgedaans en dan skop sy en dan sy doen alles. Vriende, ek sal die vrou graag vir 'n lidmaat wil hê. Nee? Sy is nie skaam om opgewonde te wees oor dit wat gebeur. Mag dit waar wees van Klawer gemeente. John, mag dit waar wees van jou en Jolanda, dat julle nie skaam is om saam met die Here te speel, saam met die Here te dans in dit wat hy besig is om te doen nie. Vriende, die koms van 'n dominee is een van die wonderlikste geskenke wat die Here seker vir 'n gemeente kan gee. Die weggaan van die dominee is partymal die ander wonderlike geskenk, maar dis 'n storie vir 'n ander dag. Maar vanaand is 'n oomblik wat die Here vir hierdie gemeente gee. Ek het vir julle net een gebed en dit is dat hierdie oomblik nie by jou sal verbygaan nie. John, dat jy en Jolanda regtig sal beleef dat jylle nie maar toevallig hier is. Jylle goed het nie van die lorry afgeval, en toe kan jylle dit nie weer opkry nie, toe bly jylle maar net hier. Die Here het jylle hier geplaas, met een roeping wat hy jare gelede al in jylle harte geplaas het. Amen. Hemelse Vader, ons wil vir die dankie sê vir die voorreg, om vanavond die woord kan oopmaak. Ons wil vir u dankie sê, Here, vir die wonderlike belofte wat u vanaand vir Klawer gemeente kom gee, dat u en u alleen die een is wat vir John en Jolanda gekies het om vanaand hier te wees. Ja, Here, u het mense gebruik. As pre-advies het ons broeke later gebewe. Ons vir mekaar gekyk en gesê, is ons dan nie in staat om eers 'n dominee te kry? Maar Here, dit was alles deel van u plan. Net soos wat u 'n plan met John het. Dankie Here, dat u hom geroep het en gevorm het, met hom 'n pad geloop het, hom voorberei het, om vanavond hier te sit. Dankie Here dat u met Klawer gemeente 'n pad geloop het. Ja, dat u hulle gelei het en hulle voorberei het onder leiding van leraars uit die geskiedenis uit. En dat u vanaand vir ons sê, dit sal goed wees as hier vanaand in vereniging, 'n saamwees gesluit word. Tussen 'n pastoriepaar en 'n gemeente. En daarom, Here, is dit my gebed dat u vir John hulle sal seën, dat u vir Klawer gemeente sal seën. En dat u, Here, sal voltooi dit wat u ook in hierdie gemeente begin het, sodat ons aan u al die eer en die heerlikheid kan gee tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, julle gaan my verskoon as ek so bietjie op my notas is. Ek hou eintlik nie van notas nie. Hulle het eendag my preek weggesteek en ek het dit nie agtergekom nie. Maar hier is nou soveel goed wat ek blykbaar moet lees, dat ek so bietjie minder vir julle gaan kyk en net so bietjie hier op my papier gaan. Ek moet eintlik vir Adrian, hy ken die goed uit sy kop uit. Hy moes nou niks anders om te doen op Lambertsbaai nie.
Vrienden, ons is hier bij mekaar om vir John Holsthuizen as leraar in hierdie gemeente te bevestig. John is deur die kerkraad beroep en sy naam is daarna aan die gemeente voorgehou. Daar was geen bezwaar teen sy beroep ingebring nie en hy het bevestig dat hy die beroep aanvaar. Jesus Christus maak van die diens van mense gebruik om deur sy woord en gees sy kerk by mekaar te bring, te regeer en op te bou. Hy is die amptenaar by uitnemendheid, omdat hy gekom het nie om gedien te word nie, maar om te dien en sy lewe te gee vir baie. Hy is die een wat ook mense roep en hulle dring deur sy liefde. Die bedienaar van die woord is tussen gestuurde van Christus, aan wie hy die boodskap van versoening toe vertrou. Soos die ander ambte van in die gemeente, is die ambt van leraar een van die gawes van die gees aan die gemeente. Deur hierdie gawes, en in besonder dan ook die gawes wat John het, wil die Heilige Gees die gemeente opbou. John, ek gaan vra dat jy asseblief hier na vore kom. Ek dink jy moet agter die tafel staan, ek is so kort en jy is nou eintlik baie langer hier, so dit sal ons twee nou niks help. Ek hou graag aan jou voor wat die amp alles behels. John, die amp van die leraar van die gemeente omvat 'n wye verskeidenheid van take en opdragte. En kerkraad wil graag jou gawes en talente ten volle benut en het onder andere ook spesifieke take waaraan jy moet aandag gee. Ek vra dat jy saam met my kyk na wat van jou verwag word. Jou belangrikste taak is die verkondiging van die woord van God. Die hele skrif is deur God geïnspireer en het groot waarde om in die waarheid te onderrig, in dwaling te bestry, verkeerdhede reg te stel en 'n regte lewenswyse te kweek, sodat die gemeente volkome voorberei en toegerus kan wees vir elke goeie werk. Ek gaan nou vra dat die Kansel Bybel aan jou oorhandig word as 'n simbool juis van die woord wat jy ook hier gaan verkondig. Jou ander belangrike taak is natuurlik die diens van die gebede. Bid sonder ophou, want die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Ek gaan vra dat die gebedskers aangesteek word en dat dit dan ook aan jou oorhandig word. Jy kan hom maar in die blakertjie plaas, want jou hande gaan later vol raak. Jy moet leiding neem by die eredienste. Help die gemeente om te verstaan dat een dag in die Here se tempel beter is as 1000 daar buite en dat die Here God woon waar die lofsange van sy kinders weerklink. Vriende, op daardie noot gaan ons 'n lied sing. Ek hoop julle ken die lied, 'n pragtige lied wat net sê hier is u kerk. Hier is u kerk. Vriende, julle kan julle plekke inneem. John, dit is nodig dat die gemeente in hulle geloof versterk word. Daarom moet jy ook die sakramente bedien. Eerstens die doop. Ek gaan vra dat iemand vir jou die water aangee en dat jy dat dan vir ons asseblief in die doopvont ingooi.
soos wat die dam leer word, sal jy later agterkom, ons gooi minder water in. Maar dit is reg vir vanaand, daar is water. Tweedens natuurlik, die tweede sakrament is rondom die nagmaal. Ek gaan vra dat iemand vir jou die wyn aangee, sodat jy dit ook simbolies dan vir ons inskink. Jou amp omvat ook die toerusting van die kinders en die jong mense in die gemeente. Jy moet die gebooie van die Here inskerp by die kinders en met hulle daaroor praat. Nou, my plan was gewees om al die kindertjies vanaand vorentoe te laat kom, en toe ek hier kom staan, toe sien ek al die kindertjies is vanaand nie hier nie, maar hopelik Sondag, mag ek maar die aap by die mou laat, jy rig jou diens speciaal in, terwille van die kinders, so mag iets daarvan ook jou belewenis wees, rondom jou verantwoordelikheid. Saam met die kerkraad is dit jou taak om leiding in die gemeente te neem. Doen dit nie deur baas te speel oor die wat God aan jou sorg toevertrou het nie, maar deur 'n voorbeeld vir hulle te wees. Ek gaan vra dat die kerkraadslede wat hier is, dat julle net 'n oomblik opstaan, ons gaan op 'n later stadium vir julle na vore laat kom, maar net gou sommer daar waar julle is, staan net gou 'n oomblik op, al die kerkraadlede wat hier is. Goed, baie dankie julle, ons gaan net nou van julle gebruik maak. Jy is ook verantwoordelik, John, vir die herderlike versorging van hierdie gemeente. Dit sluit allemaal in, klein en groot, oud en jong. Jesus het immers gesê, laat my lammers wei, pas my skape op. En nou gaan ek vra vir die hele gemeente om op te staan net vir 'n oomblik, sodat John ook kan sien. Dit is julle en hopelik nog baie meer van julle waarvoor hy verantwoordelikheid aanvaar. Baie dankie. Ons besef dat jy ook ander gawes het. Ons wil graag vir jou die ruimte skep om jou talente te gebruik en saam met die gemeente nuwe dinge tot stand te bring, soos wat die Here jou mag lei. Nou, dit wil ek vir jou sê, jy ken gelukkig die platteland. Ek kry die afgelope week 'n oproep van die kleuterskool wat sê, Dominee, ons het 'n skenking gekry van klippe, en ons het 'n skenking gekry vir 'n laaigraaf. Jy wil nie dalk die laaigraaf vir ons kom bestuur nie. Nou, hoe hulle geweet het, ek kan 'n laaigraaf bestuur, weet ek nie, maar so, dis die platteland. Mag jy regtig ook 'n ruimte kry hier, waar jy jou talente ten volle kan uitleef, en tot waardering vir die gemeente. Die eise wat aan jou persoonlik gestel word, is natuurlik ook baie belangrik. Jy moet 'n egte geloofsverhouding met God hê. Jy moet onder die heerskappy van die Heilige Gees staan, sodat jy daagliks vernuwe word, tot getroue en nederige diens. Daarom moet in jou lewe geen plek vir eie eer of selfsug wees nie. Jy moet die gemeente deur jou geloofsgroei inspireer. Nou, die voorafgaande is dit duidelik dat die ambt van die bedienaar van die woord 'n besonderse werk is, waardeur God groot dinge tot stand bring. Dit is ook 'n groot en verantwoordelike taak wat jy op jou neem, wat meermale met spanning en druk gepaard gaan. En die besef van hierdie verantwoordelike wat jy aanvaar, gaan ek vra dat jy opreg op die volgende vraag antwoord. Ten eerste, is jy oortuig dat God self jou tot hierdie diens geroep het? Ten tweede, aanvaar jy die Ou en die Nuwe Testament as die enigste onfeilbare woord van God en die volkome leer van die verlossing, en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is? Derde, beloof jy om jou amp volgens hierdie leer getrou en met die nodige vertroulikheid te beoefen? Laastens, beloof jy om jou te onderwerp aan die kerklike opsig en tug? Nou, gemeente, is julle bereid om vir John te ontvang as 'n dienskneg van die Here? Wat is julle antwoord?
onderneem julle om die nodige aandag en liefde aan John te betoon. Sal julle met aandag luister wanneer John julle uit die woord van die Here leer? Ja, julle sal weer moet probeer. Sal julle? Goed. John, neem nou vir jou die verantwoordelikheid vir hierdie gemeente, wat aan jou geestelike sorg toevertrou is. Wees 'n voorbeeld vir die gelowiges in woord, in gedrag, in liefde, in geloof en in reinheid. Hou aan met voorlesing, vermaning en lering en verwaarloos nie die genadegawes wat jy het nie. Jolanda, ek gaan vra dat jy hier voor by John kom aansluit asseblief. My bede vir julle is, mag God aan julle tot hier, wat julle tot hierdie diens geroep het, deur sy Heilige Gees julle verlig. Mag hy julle so regeer, dat julle vrugbare arbeiders sal wees in die uitbreiding van die koninkryk. Die Here is voor julle, om die pad vir julle gelyk te maak. Die Here is langs julle, om julle met sy arms toe te maak. Die Here is agter julle, om julle te beskerm teen die aanvalle van die bose. Die Here is onder julle, om julle te dra wanneer julle val. Die Here is rondom julle, om julle te beskerm. En die Here is bokant julle, om julle te seën. Die Here is binne in julle, om julle te lei en te inspireer, van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Vriende, ek gaan vra dat die kerkraad, en ek gaan nou sommer vra vir my ringskollegas, dat julle asseblief na vore sal kom, dat julle hier rondom John en Jolanda kom staan, en dat ons hulle ook op hierdie wyse aan die Here kan opdra. Ek gaan vra dat julle asseblief na vore kom. Spasiekie is beperk, maar julle kan nog hier so kom inskuif. As het nie COVID was, het ons hulle sommer omhels en al die ander dinge gedoen. Vriende, kom ons bid saam. Hemelse Vader, U wat die harte van allemaal ken, U het vir John geroep, toegerus, en gewillig gemaak om diens in hierdie gemeente te aanvaar. Ons bid dat U hom opreg en getrou sal maak in die uitvoer van sy ambt. Geef vir hom elke dag arbeidsvreugde. Ons draal daar as gesin ook aan U op. Dankie dat hulle gewillig is om hom te ondersteun en by te staan, sodat hy hierdie groot taak kan volvoer. Here God, ons sit graag ons arm simbolies om hulle. Ons vorm saam met hulle een span in die gemeente en wil U graag ten beste dien. Help ons om hulle lief te hê en laat hulle altyd verseker wees van ons loyaliteit en ondersteuning. Ons verbind ons om voluit met hulle saam te werk, hulle te respekteer en vir hulle ruimte tussen ons te maak, sodat hulle kan leef en werk tot U eer. Bevestig nou self al hierdie handelinge deur die werking van U Heilige Gees. En skenk aan ons as gemeente die genade om vir John as gestuurde te erken, te ondersteun en vir hom te bid. En ons doen die gebed wat ons van U geleer het. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredinge soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen.
Vrienden, terwijl jullie net zo blij staan, gaan ons allemaal samen, ook die gemeente gaan opstaan, gaan ons die lied sing, die liefdeslied. Daarna gaan ek vir John aan die woord stel, en hy gaan, ek glo ietsie sê, en dan gaan hy ook vir ons die seën uitspreek. En daar was dank. Vrienden, baie, baie dankie en allemaal wat vanavond hier is. Ek weet, hier is een klompie mense wat baie graag hier wil wees, maar wat eindelijk van ander dit gegin het, en ook my landerse familie en vrienden en ons kinders, hulle is allemaal ver van ons af, maar hulle harte is hier. Ek wil net van Anton baie dankie sê, vir die bevestiging en die woord uit vanavond, ook met ou Jeremia se lewe. Daar's twee ouens, so drie ouens in die Bybel met wie ek graag identificeer. Nou, Samuel en Jeremia is twee van hulle. Baie dankie vir die gepaste manier en die oprechte seënwense. Jou boodskap het vir my en Landa diep geraak. Dankie ook vir my collega's wat saam met ons medelidmate en gemeentelede hier is. Vrienden, ek wil hom net sê, ek en Dominee Anton het twee goed in gemeen, kom ek nou so stil weg achter. Buiten dat ons nou consulente en collega's vermoed ek vir mekaar is, ons is al twee ewe kort, een man raak half weg hier achter die kansel. Ek het nou al mense gehad, soos wat ek in Landa nou huisbesoeken doen, het iemand terecht nou een aand op die plaas gesê, Dominee John, kan jy vir jou houtstelasiekie, boop jou houtstelasiekie sit, dat is jou net kan sien nie. Toe sê ek, nee, laat ek liever wegraak, jylle my net die Heere Jezus raak sien. So ons is al toe even kort en krachtig. Tweede ding, ons het al by bus gerei. Hy het vir my oppositie gerei, ek het jare vir Greyhound gerei, dubbeldekkers, om in die lewe te bly, en klink my uit by die oppositie gerei, by Boetie Ferreira, al ek ken hulle toevallig ook goed. En dis waar ek geleer het, dat nood leer bid. En ek wil vir u sê vanavond uit my hart uit, ek en Landa is nie per toeval nou deel van julle verhaal nie. En daarom wil ek vir die Heere die eer gee, vir die Heere baie dankie sê, dat ons die voorreg het om deel te kan raak van julle verhaal en hierdie gemeente en gemeenskapse verhaal. En dat ons weet, tree vir tree, elke uitdaging, elke bulkie en elke afdraand, stap die Heere voor ons uit. Ek het die beeld gebruik, wat ek nou vir my collega's eindelijk ook vanavond wil vertel. Ek het al met die gemeente hier en daar dit gedeel, by bybelstudie en by huisbesoeke. Ons dominees is eindelijk net die skaaphondjies. Die Heere Jezus is ons herder. Ons is die skaaphondjies, wat die kudde moet help aankeer, en die kudde moet help verzorg. Dis ons verantwoordelikheid. Ons is eindelijk net lerende ouderlinge. En daarom is ek dankbaar om vanavond self weer herinner te word uit hierdie prachtige formulier aan my roeping en my verantwoordelikheid om die woord te kan bepeins en die boodskappe wat die Heere vir my gee, vir julle te kan kom aflever. Wat 'n voorreg, maar ook wat 'n verantwoordelikheid. Baie, baie dankie. Ek wil vir julle veilige reis terug huis toe bid. Hopelik ontmoet ek julle weer as ons op Bido by mekaar gaan kom, om daar sake te hanteer rondom die kampeerterrein,
en ek wil vir julle ook allemaal een veilige rit terug wens huis toe. Kom ons sluit allemaal saam ons oë voor die Here. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die seënryke gemeenskap met die Heilige Gees bly met elkeen van ons. Amen.